Luister mensies, ek weet hoeveel kere moet ek nog vir julle vertel van die government nie. Het julle gesien? Die government kyk alweer julle se pensiongeld. Die government is alweer besig om te kyk. Hulle kan nie oplossings vind om jobs en goede te create nie. Hulle sien hy pensiongelde is oorgenoeg, is oorgenoeg. Hoekom sal hulle werk en goede create? Because die pensiongeld is daar vir hulle net om te van vat. Jy weet dan hulle breek alles af. Julle sien mos wie se regering in. Hulle hou van steel. Hulle kyk dan nou kyk hulle lê vas teen hy geld. Hulle gala hy geld. Weet julle wat is gala? Hulle gaan julle se pensiongeld opeet as julle nie wakker skrik nie. Is al wat ek sê. Kyk hierdie review. Word wakker, mense. Teen die tyd wanneer julle op pensioen is, ons $10 Club gaan vir ons baie baie mooi uitsorteer. Julle wil nie mos luister nie. Dit is net R160 'n maand. Gaan aan, vertrou maar die government. Hulle sit in gala gala julle se hele pensiongeld en glo my, niemand gaan iets kan daaraan doen nie. Hoe gaan julle die government gaan soos hulle klaar hy gelde gesteel het? Hoe gaan julle die government gaan sue? Julle weet daar niks gebeur met hulle nie. Hulle gaan nie in tronk toe nie. Hulle gaan dan nou julle se gelde. Julle se government gelde. Kyk hoe lyk dit. Julle wil mos nie vir ons luister nie. Gaan maar aan. Julle voel mos altyd van nee, die government, ek is 'n government employee. Ha ha ha. Ek was also a semi-government employee. Up until today, I don't even know whether I did get all my pension money. Up until today. Ek is van daar, ek praat van experience af. Hoeveel keer moet ek vir julle sê die government is besig om julle se geld bietjie vir bietjie te eet? Eers toe begin hulle met die one pot whatever. Is soos hulle wil vir julle Bombay dom maak. Julle wil mos nie luister nie. Anyway, as julle wil begin spaar, né? Of julle wil begin hierdie $10 Club. Begin so gou as moontlik, because teen die tyd wanneer jy pensioen toe gaan, daar sien jy geld uit, julle gaan lyk, hierdie country gaan lyk soos Zimbabwe. Is al wat ek vandag vir julle sê. Bye.